Ons keier hier in Pretoria bij Lynnwood op een lekker koude ochtend in die winter. Ja. Bij Arno Morten van Safari Outdoor. Hulle is hier in Lynnwood lekker weggesteek. As jy hier uitkom, eerst die koffieshops en allerhande lekker plekken. Hulle is in een lekker area hier som. Ja, verseker. Ons is hier net op die N1 af. So, dis die eerste robot net in jou linkerkant. So, is baie maklik bekombaar net van die highway af. So, dis perfect geleë. Baie restaurantjies om ons. So, paar lekker ander shops so vir die manne. Die golfwinkel, die fietserijwinkel. So, en dan obviously die jaag. Ek het gesien, wat ek ook sien, is een paar lekker plekken vir die vrouwens. Ja, ja, yes. So as jy vrouwens hier naartoe bring en laai hulle af by die ander plekke en jy kom gans en engel gereik ook. Nee, verseker. Julle het nou hier by julle onlangs omtrent so jaar of jaar en een half terug, het julle nou begin om een hengelafdeling te doen? Yes, ja, ons het, ek was so paar jaar in die industrie gewees en toe nader ek die manne en toe dink ons goed dat hengel baie goed by die jaag en goed, want elke hengel is maar jagter en elke jagter is maar hengel. En so het ons maar op die concept gekom en het begin uitrol en dit gaan baie goed. Ek sien jy het een lekker volplek, jy het lekker oop vloerspasie, lekker hoë dak en jy het plekke vir jou stokke en alles. Jy kry nie die crowded gevoel as jy inkom nie. Ja. Dis spasieus en jy kan rondstap en ek hou van julle displays. Ja, verseker. Jy kan voel. Ons prijs onszelf op ons retail en ons merchandising, so die ou moet voel, jy weet, hy is hier vir die hele experience en hy kom hier, jy weet, as hy hierin loop, wil hy gaan vis of hy wil gaan jag, en alles moet functioneel wees, jy moet die product in jou hand hee, en dat jy goeie, jy weet, objectieve besluit kan maak oor wat jy wil hee, en ja, jy kyk nie na die katrol in die boks hee nie. Ja, nee, precies. Jy kan hom hier so, en jy het een lekker display, en hy werk 100%. Baie makkelijk. En jy kan na alles kyk, al die stokke is ook so dat jy hom kan vat en voel en vat en soos wat jy hom gebruik. Wat is jylle reeks bestek? Wat het jylle alles, waarvan het jylle die meeste, wat is jou specialiseringsveld? Ons voorsien maar vir alle type en facette van hengel, van karp tot en met vlieghengel in die Seychelles, maar ons is baie groot op die kunsthaasmark vir bass, die geelvis ouwens, die vlieghengelaars, die popping en jigging ouwens, die diepsee manne, en dan obviously ja, die speciekarp het ons ook redelijk van, so ons het maar een wye mark, maar die kunsthaas denk ek is merendeels waarin ons specialiseer in van die oukies ook, jy weet, vlieghengel en popping en jigging en kunsthaas op geelvis en bass en die type van goed is. En dan obviously tiervis en goedkeer in die buitenland. Ek sien jou vlieghengel is eindelijk groot, daar is nie baie hengelwinkels wat so groot reeks van vlieghengel toerusting het nie. Ja, dit is lekker, ek kan nie inkom, as hy een paar vlieg wil taak en hy al die materiaal weet ons, ook die wapse, ons het reeu, ons het saai anglers, weet die vices en al die type van goeikies het hy. So dit is iets vooral nou, waar jy ons bykie in die lockdown moet by die huis sit, kan hy bykie fly staai. Sit in vlieg aanbind. Julle is ook hengelaars wat die so is, jou personeel hier is hengelaars, hulle verstaan. Ja, ja, ons allemaal is redelijk gespecialiseerd, Eddie en Daisy is zeker van die twee mannetjies wat die meeste gesamentlijke vlieghengel experience het, en ek self doen baie kunsthaas van bass, vlieghengel, enige dinge, jy weet, ons vis self baie diepsee, ons pop en jig, enige type, jy weet, ons doen ietsie van alles. Ja, ja, ek het gesien, want Eddie Raal wat die so is, is ook een van ons stuwe lyne voorblad hengelaars. Ja, maar daar mooie GT van hy is. Ja, hy is sekerlik ou wat verstaan van hengel. Nee, definitief, en ons gee basis al die advisie, jy weet, as jy ons wil weet van knope en van rigs en setups en hoe jou configuration moet wees op jou boot, sy outriggers en jou, jy weet waar jou short en jou long moet hardloop en hy, weet, ons het al die inligting en ons is bereid om te deel. Julle het die ervaring met betrekking tot dit. Ek sien wat julle ook het wat baie interessant is en dit maak die lewe makkelijk, is julle het een spoeling station. Ja, nee, dit vanaf een klein koffie grinderkie tot op die groot 80s en die 130s kan ons spoel, heet backing, topshot, net soos wat jy om wil hee. So, ek koop my katrol, ek spek wat ek wil hee, jy lever om vir my, hy is klaargespoel, hy het alles op. Ja, jy kan een koffie kry hieronder terwijl ons dit doen en dan voor 5 of 10 minuut dan is jy ready. Ok, great. Sê vir my, Arno,
specie engel kant. Hoeveel, ek weet jy het nou baie goed is, hoe lyk dit aan die aase kant? Hoeveel? Wat? Ons het een paar internationale brands, soos die New Terabytes en die Mainlines, en dan het ons maar een paar locals, soos die Psychobytes en Monster Carp Tackle, en dan, ja. En dan het ons opwees die supercast vir die allerdaagse engelaar, wat bykie meer op die papgooi en die type van goedies is. Ok, so ek kan eindelijk die instap en ek kan enige iets kom koop? Ja, so die essential angling particles en al die type van goeders ook, so jy kan jou eie monster mix en jou eie type van voer by mekaar sit en net soos jy dit wil hê. Laaste vraagje wat ek het daarop, as ek iets gespecialiseerd soek wat jy nie noodwendig in stok het nie, kan jy dit vir my kry? Ja, nee, definitief. Ons het groot internationale kontakte ook, so enige iets wat al is dit nie by die local supplier, nie sal ons miskien een plan kan maak om veel oorsee die goedjies in te bring. So enige ding kan ons op een special orderkie doen en dit op die oomblik is al nie altijd stok nie, maar ons probeer maar ons beste. Ons kykers wat nou van ver af kyk, in die Kaap en Natal en daai plekke, kan hulle by jou online bestel? Ja, ons het een online winkel wat onder Safari Outdoor vang, hy het een fishing afdeling, so daar kan jy na elke facet toe gaan. En ons doen shipping en kaartbetalings en EFT, so enige weet een makkelijke systeem, so jy gaan nie daar op iets sit dit in die kaart en dan gaat jy. En dan gaan hy, yes. En jy lever af voor een paar dan, dag. Yes. Ok. Wel, dit is dit, jy het ook vir ons kykers so een bietjie van een verrassingkie, wat jy weggee. Ja, ons het 500 rand geskenkbewys wat ons sal in enige gelukkige trekker wat op die stuive lijn is Facebook of op die social media. Op die Four Anglers show. Op die Four Anglers is, so dan enig ons gaan daar iemand een lachie draw en dan kan iemand iets kry vir die kouwe. Julle onthou, wat is die deal met ons kykers? Jy gaan een 500 rand voucher wen, ons gaan een vraagje vraag nou. So ek hoop julle het mooi geluister wat Arno alles sê. En onthou as jy inkom met jou 500 rand wat jy gaan spandeer nog soveel bietjie extra. Ek moet vir jou sê, hier is so baie goed, jy gaan jouself bederf hier. En jy gaan vir maai by jou koffiewinkel hier buiten afwaai en jy gaan lekker kyk. Arno, baie dankie. Sê gauw die laaste ding, precies waar kan die lesers na toe kom? So ons het drie takke op die oomblik, een hier so in Lynnwood Bridge in Pretoria, die ander ene is in Johannesburg in Rivonia, en die ander ene is in Cradlestown in Kreeusdorp, en dit is binnen in die Safari Outdoors huidige winkels, jy weet daar is groot departemente vir dit oopgemaak. So dit is een afdeling binnen in elke winkel? Yes. Daar sê, baie dankie julle en dankie Arno. Daar sê, baie dankie.